Okay, so we have resistance in terms of R. Just read on the sentence. Is in the ratio of the potential difference. So that's another thing that we can measure, né? En wat meet ons potensiaalverskil? Volt en sy teken is V. Okay, so sover het ons hierso R en ons het V. Stem julle saam? What is the last thing that you see there? Current. What is the symbol for current? I, en ons meet dit in? Ons meet dit in? Ampere. Okay, goed. So wanneer ons praat oor weerstand, kyk ons na die verhouding van daai drie konsepte met mekaar. Okay, so they tell you the symbol is R, the unit is ohm, en hulle sê vir jou, ons kan weerstand meet met 'n multimeter, maar gewoonlik doen ons dit nie, gewoonlik bereken ons dit. Want, wat meet ons met 'n ammeter? Die stroom, wat meet ons met 'n voltmeter? Nie die volts nie, die potensiaalverskil, né? En as ons daai twee waardes het, dan kan ons die weerstand bereken. So jy kan dit met 'n multimeter meet, maar jy gaan sien gewoonlik gaan ons die weerstand bereken, want jy kry daai ander twee lesings van jou ammeter en jou voltmeter onderskeidelik. Okay. Goed, dan sê hulle vir ons die rede hoekom ons geleiers gebruik is 'n goeie geleier het baie min interne weerstand. So as ons werk met 'n koperdraadjie byvoorbeeld, as jy nou 'n draad het wat baie interne weerstand het, dan gaan die energie verlore in die draad, nog voordat dit by die heater of die fan of die stoof uitgekom het. Okay. Goed, so ons gebruik enige geleier wat baie lae interne weerstand het, sodat die werk kan gedoen word op die plekke waarvoor ons die stroombaan in die eerste plek opgestel het. Where's, oh, Jade is there. Where's Zaid? Absent. En ook ja, Kayla en net hulle twee. Okay. Dan 'n resistor is 'n swak geleier van energie en dit is dan waar elektriese energie omgesit word in iets anders, né? So sê nou maar jy het 'n klitser by die huis, dan kom die elektriese energie in, die resistor wat in hierdie geval die klitser is, het dan 'n hoë weerstand. Met ander woorde, hy vat dan die elektriese energie en sit dit om in iets anders. En wat sit 'n klitser energie om? Kinetiese energie en gewoonlik ook klank, want die goed raas, né? Dan sê hulle 'n resistor herlei dit van elektriese energie na iets anders, soos hitte of lig of kinetiese energie, soos wat ons nou net gesê het. And that is the reason why you put a resistor in a circuit, to convert electrical energy into something else. Okay. Goed, wat is 'n voorbeeld van 'n resistor wat julle in die klas kan sien? Nee? Omgesit in wat? Ligenergie. Die wires omgesit in kinetiese energie. So alles van dit is resistors, né? Die bord ook. Partykeer julle ook. Julle is op partykeer bietjie weerstandig. Okay. Goed. Hierdie ene is nie. Woehoe! Hy is ook verkeerd. My frek. Maar hy's reg in julle boeke. Why you do me like that? Okay, so laas jaar in graad 9 het julle gedoen wanneer jy 3 resistors of 4 resistors of 20 resistors in serie met mekaar het, dan vir die totale weerstand van die stroombaan sê jy net daai een is 'n 2 ohm plus daai een is 'n 3 ohm plus daai een is 'n 6 ohm of wat ook al, whatever the values are. And then you find the total resistance of the circuit. In this case, we are assuming that these conductors, hierdie koperdraadjies, het nie weerstand nie. Okay? Of hulle het so min weerstand dat ons net nie daaroor worry nie. Dit is baie laag, so ons gaan net nie aandag daaraan gee nie. Okay? So when we are calculating the total resistance of this, we are saying whatever the resistance on this one is, plus the resistance on this one, plus the resistance on that one, will give you the total resistance of the circuit. What if I put a ammeter there and there and there and there? What would I notice on the ammeters? Hulle is oral dieselfde. Hoekom? Want die stroom in 'n serie stroombaan is oral konstant, né? Die stroomsterkte is oral dieselfde.
And what if I put a voltmeter over this one and this one and this one? How would I find the total potential difference of this battery? You would have to add those three. Nee? Mag ek nie van julle verwag om die goed te onthou wat ek laasweek vir julle geleer het nie? O, laasweek was vakansie. Wat ek eergister vir julle geleer het nie. Okay, onthou potensiaalverskil, tel jy hulle bymekaar in 'n serie stroombaan. Terwyl die stroomsterkte is oral dieselfde. Nee? Okay, now let's go to a parallel circuit. So you know in a parallel circuit, the reading on this ammeter will be the same as if I had an ammeter there and there and there and I added them together. Nee? Want van die stroom gaan ons hierdeur. Ons doen dit in geel. Van die stroom gaan daardeur, van die stroom gaan daardeur, van die stroom gaan daardeur. So in other words, if I had an ammeter in those three, then that would measure the total currency of the entire circuit. So I would add them together, né? Wat kan ons sê oor die voltmeter lesings in 'n serie, in 'n parallelle stroombaan? If I read the potential difference there, it will be the same as there, it will be the same as there, né? Die potensiaalverskil is oral dieselfde in 'n parallelle stroombaan. But now, this one is new. Gelukkig hou julle so baie van met breuke werk. Nee. Okay, so ons gaan nou 'n bietjie investigate in dit en ons gaan 'n paar somme van dit doen want dit is eintlik die eerste nuwe stuk werk wat ons in graad 10 doen. In graad 9 het ons eintlik al hierdie ander nuus gedoen van in 'n serie stroombaan is die stroom oral dieselfde la. Okay. So, when they are connected in series, dan is daar net een roete vir die stroom om deur te vloei. Okay? Maar wanneer hulle in parallel is, dan kan hy mos deur die verskillende roetes vloei. En dan sê hulle vir jou, the resistances are added together to get the total resistance. Dit het ons klaar oor gepraat. So die totale weerstand word veroorsaak sal toeneem wanneer ons nog 'n weerstand insit. Né? So sê nou maar ek het hier ene stroombaan en ek het daar weerstand. Kom ons sê nou maar van 2 ohm. En ek sit nou nog ene by. Kom ons sê van 3 ohm. Dan verhoog die totale weerstand van die stroombaan. Stem julle saam? Ek het nog 'n weerstand ingesit, met ander woorde, die totale weerstand verhoog. Now something crazy happens when we do it in parallel. In a parallel circuit, the total resistance offered by the resistors becomes smaller when more resistors are added. What? Okay. Kom ek wys julle hoekom. Goed. So, let's say we have a circuit with a 2 ohm resistor and a 2 ohm resistor. Let's calculate the total resistance of that one. Julle gaan nog klomp op julle eie doen, so volg net so lank wat ek op die bord doen. So, die formule sê 1 oor R parallel is 1 oor R1 plus 1 oor R2. Ek gaan nou net 2 neerskryf want ek het net 2 weerstande. So, this is 1 over 2 plus 1 over 2, which is 1. In other words, the total parallel resistance is 1 ohm. Maar dit is 'n 2 ohm en 'n 2 ohm weerstand. So by adding another one in parallel, I am actually decreasing the total resistance of the circuit. So 'n bietjie so tipe nommer. Okay, maar julle gaan sien ons gaan nog klomp van hulle doen. So in other words, in a series circuit, the greater the number of resistors in series, the smaller the current, because remember, if resistance increases, then current strength will decrease. While when we're working in a parallel circuit, the greater the number of the resistors connected in parallel, the greater the total current. Want wat gebeur hierso? Ons gaan nog heel wat werk met Ohm se wet. Onthou julle hom van laas jaar? Nee? Okay, so die potensiaalverskil bly dieselfde want dit is 'n vaste battery. So you have a fixed battery that you're putting into the circuit, but now we add another resistor, so what happens to the total resistance?
it increases. Nee? Hallo! As ek nog 'n weerstand bysit in serie, wat gaan gebeur met die totale weerstand? Dit gaan meer word, né? Kan julle almal vir my so maak? Net dat ek kan beter voel en die volgende sin kan begin. As ek nog 'n weerstand bysit in serie, dan beteken dit die totale weerstand van die stroombaan gaan meer word. So now think about this mathematically. If this becomes a bigger number, then this one has to become smaller. Do you agree? Oh, genade. Ek wil ook in die bed lê met mense wat vir my pannekoek aandra. Maar ons kan nie altyd alles kry wat ons wil hê nie. Ons sit nou hier. Okay. Goed, nou as ons kyk in 'n parallelle stroombaan. Sê eers vir my, wat gebeur as ons 'n ekstra weerstand in parallel bysit? Wat gebeur met die totale weerstand van die stroombaan? Dit neem af. Nee? Okay. So selfde storie, die battery bly dieselfde. Streepie beteken dieselfde. Wat gebeur met R? Hy gaan minder word. Kyk, so dink van wiskunde daaroor, as hierdie getal kleiner word, dan beteken dit hierdie ene gaan meer word. Nee? Ja, sê nou maar jy het vandag 30 cupcakes skool toe gebring en jy hoef dit net met 3 mense te deel. Dan eet julle almal julle dik, né? Maar sê nou maar jy moet dit met die hele klas deel, so as hierdie ene meer word, dan kry elkeen minder cupcakes. Sê dit net altyd in terme van kos, dan is wiskunde baie maklik. Kyk. Goed, nou sê hulle vir ons weerstande wat in serie is potensiaalverskil verdelers. Hoekom sê ons dit? Ons het gesê in serie is die totale potensiaalverskil gelyk aan die som van al die voltmeterlesings. So that's what we talked about 2 days ago, saying if you have a current flowing through, then it spends some of its potential difference on the one, some on the other one, some on the other one, né? Hy spandeer 'n klein bietjie van sy potensiaalverskil op die een, klein bietjie op die ander een, klein bietjie op die ander een. So as jy weerstande in parallel, in serie het, dan beteken dit verdeel die potensiaalverskil tussen die weerstande. So that is why we call them potential dividers. As ons resistors in parallel het, verdeel dit weer die stroom. Why? Because some of the current goes through the top branch, some goes through the middle branch, some goes through the bottom branch. So here you say the total current will be equal to the reading on ammeter 1 plus the reading on ammeter 2 plus the reading on ammeter 3. Nee? As ons nou stroombaan het met 3 weerstande in parallel. So in the one case, the potential difference is divided between the components, wanneer hulle in serie is, maar wanneer hulle in parallel is, dan is dit weer die stroom wat verdeel word tussen. And you guys need to know that. Woo! Hier gaat ons. Ons begin sommer 'n nuwe video.